Goeiemôre. 'n Baie geseënde 2022 vir almal van julle. Meeste van julle het ek verlede jaar laas gesien. Mag ons regtig hierdie jaar die teenwoordigheid van die Here ervaar. Mag hy ons op nuwe paaie lei tot sy eer. Aan almal wat in hierdie afgelope tyd verjaar het, baie baie geluk. Ook in die week wat voorlê, mag dit vir almal 'n besondere dag wees, mense verjaarsdag. Ons dankoffer is by die deure, die sakkie staan daar, as ons uitgaan, maak gebruik daarvan. Hier rondom Kersfees is daar soveel sake waaraan 'n mens kan aandag gee vanuit die woord veral. En vanoggend gaan ons dan nou nog 'n bietjie fokus op 'n karakter van Kersfees, naamlik Herodes. Maar net nou sal ons meer daarmee besig raak. Alta is terug van verlof af, sy was lekker vakansie gehou in die Kaap. Baie welkom terug Alta, die van julle wat al weg was en weer terug is. En welkom ook aan almal op die internet wat ons uitsending, direkte uitsending kyk en later ook die opname gaan kyk. Kom ons raak stil, kom ons buig ons hoofde saam. Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van sy Heilige Gees. Ons gaan saam sing tot eer van die Here. Ons eerste lied is kom sing 'n nuwe lied en daar's ook ander woorde saam met hom. Ons sing 3 verse daar. Dan sing ons ek is bly ek ken vir Jesus en dan laaste lied so 'n bietjie rustiger skuil by die Vader. Hy help ons beskerm in hierdie jaar wat kom. Kom ons staan en sing tot eer van die Here. Thank you.
Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons bring aan U die lof en die eer, want U is ons God. Die jaar wat voorbij is, het U ons vastgehou. U het ons gelei op U pad. En so met die nieuwe jaar wat reeds begin het, vra ons dat U ons op in hierdie nieuwe jaar ook sal lei en beskerm. Om elke dag aan U die lof en die eer te kan bring vir U goedheid, vir U genade. Ons het soveel om voor dankie te sê. Maar Heere, ons het ook soveel om van U te vra in die jaar wat voorlê. Maak ons bewus van U teenwoordigheid. Versterk ons met die krag van U Gees. Dankie dat ons U woord in die hand mag neem en dit saam kan lees, saam dit kan oordink. Geef ons krag om dit wat ons hoor te verstaan, om dit wat ons hoor te doen, om daar volgens te lewe. Ons buig vir U in aanbidding. Seën ons saam wees rondom U woord vanoggend. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons gaan saam lees uit Matteus hoofstuk 2. Matteus hoofstuk 2 vanaf vers 1. Jesus is in Bethlehem in Judea gebore tydens die regering van koning Herodes. Na Jesus se geboorte het daar sterrekijkers uit die ooste in Jerusalem aangekom en gevra: "Waar is hy wat as koning van die Jode gebore is? Ons het sy ster sien opkom en ons het gekom om aan hom hulde te bewys." Toe koning Herodes hiervan hoor, was hy en die hele Jerusalem saam met hom hewig ontsteld. Hy het toe die priesterhoofde en die skrifgeleerdes van die volk by mekaar geroep en hulle uitgevra oor waar die Christus gebore sou word. Hulle het hom geantwoord: "In Bethlehem in Judea, want so is dit deur 'n profeet geskrywe, die profeet Micha. En jy Bethlehem, gebied van Juda, jy is beslis nie die kleinste onder die leiers van Juda nie. Uit jou sal 'n leier voortkom wat vir my volk Israel herder sal wees." Daarna het Herodes die sterrekijkers in die geheim ontbied en noukeurig by hulle vastgestel wanneer die ster verskyn het. Hy het hulle na Bethlehem toe gestuur met die woorde: "Gaan doen noukeurig ondersoek na die kindjie, en as julle hom kry, laat my weet, sodat ek ook aan hom hulde kan gaan bewys." Nadat hulle die koning aangehoor het, het hulle vertrek en kyk, die ster wat hulle sien opkom het, het hulle gelei tot het gaan staan het bo die plek waar die kindjie was. Toe hulle die ster sien, was hulle baie bly. Hulle het in die huis ingegaan, die kindjie saam met Maria, sy moeder, gesien, en hulle het gekniel en aan hom hulde bewys. Daarna het hulle reissakke oopgemaak en vir hom geskenke uitgehaal, goud, wierook en mirre. En omdat God hulle in 'n droom gewaarsku het om nie na Herodes toe terug te gaan nie, het hulle met 'n ander pad na hulle land toe teruggegaan. Net tot sover ons skrifgedeelte. Hierdie gedeelte in Matteus is een van die tekstgedeeltes wat die meeste gebruik word op die Sondag na Kersfees. Ons moet onthou dat in die oostelike deel van Europa, die Russiese Orthodoxe Kerk en die Orthodoxe Kerk in Oos-Europa, is Kersfees nog nie gevier nie. Hulle vier Kersfees die 6de en die 7de Januarie. Dit is nou maar hulle gebruik. So die hele wêreld is nog vasgevang in die kersgebeure. En dis goed so.
dat ons ook nog het oomblik kan stilstaan bij die kersgebeure, want het is eerst weer oor een jaar dat ons het kan doen. Ons het so'n bietjie achtergrond nodig oor Herodes. Dit is maar een skets van hom volgens standbeelden wat van hom beskikbaar is. Hy is so rondom 74, 75 voor Christus, is hy gebore. Hy het in die Joodse geloof groot geword, maar die Jode in Jerusalem het hom nie as 'n Jood erken nie. Sy ma was nie 'n Jood nie. Sy was 'n prinses uit die Nabatea koninkryk. Nou as julle bietjie gaan Google na die stad Petra in Jordanië, dit was die hoofstad van die Nabateense koninkryk in daardie tyd. So sy ma was een van prinsesse uit daardie koninkryk. En sy pa was 'n Edomiet gewees. Nou Edom is maar net 'n ander naam vir die nageslag van Esau, Jakob se broer. En die Jode in Jerusalem, die oprechte Jode, het gesê die Edomiete, die nageslag van Esau, is nie regte Jode nie, hulle is maar so halfpad Jode. Herodes is as gouverneur aangestel in Galilea toe hy 25 jaar oud was. En 'n jaar, 2 jaar later is hy deur die Romeinse Senaat in Rome as koning van die Jode aangewys. En hy het 34 jaar lank in Jerusalem as koning regeer. Hy was 'n baie wrede mens. Hy het sy vrou laat vermoor. Hy het 2 van sy seuns laat vermoor. Hy was bang hulle is 'n bedreiging vir sy koninkryk, vir sy koningskap. Hy het sy swaar laat vermoor. Hy het sy skoonma laat vermoor. En hy het ook baie bouwerk in Jerusalem laat doen. Hy het die tempel herbou, die tempel wat in 586 deur die Babyloniërs verwoes is, het Herodes laat herbou. Baie, baie groot en baie mooi. Hy het vir homself 'n paleis in Jerusalem laat bou. Hy het die fort, die vesting bo-op die berg Masada, het Herodes laat bou, ter beskerming van sy grondgebied. Maar om al hierdie bouwerk te doen, het hy geld nodig gehad, en dit het hy gekry deur belasting te hef van sy onderdane. Hy was 'n geduchte koning. Jy het nie aan sy verkeerde kant gaan staan nie. En op 'n dag het daar sterrekijkers uit die ooste in Jerusalem opgedaag. Nou, ons ou vertaling praat van wyse manne, maar die hedendaagse vertaling praat van sterrekijkers. Nou, wie was hierdie wyse manne, hierdie sterrekijkers? Hulle het uit die ooste uitgekom, uit Mesopotamië, daar in Babylonië. En die Babyloniërs was bekend daarvoor dat hulle die sterrehemel geken het. Hulle die sterre bestudeer en die sterre gelees. Hulle het boodskappe in die sterre gesien. Die toring van Babel, waarvan ons lees in Genesis 11, is waarskynlik 'n verwysing na Babylonië. Want oral in die land was daar hierdie torings waar die sterrekijkers opgeklim het om bo die rookmis wat oor die stad gehang het uit te kom, sodat hulle 'n skoon lugruim het om die sterre te kon bestudeer. En hierdie sterrekijkers kom in Jerusalem aan en hulle vra, waar is die koning van die Jode wat gebore is? Ons het sy ster in die ooste gesien en ons het gekom om eer aan hom te bewys. Ons lees in die Ou Testament in Numeri 24 al van die ster wat sal verskyn. Ek sien hom, maar dit is hy nou nie. Ek neem hom waar, maar hy is hier naby nie. 'N ster uit Jakob, maar 'n wisselterm vir Israel. 'N ster uit Israel tree na vore, 'n heerserstaf uit Israel verskyn. Nou, hoekom sou die sterrekijkers daar ver in Babylonië met 'n ster wat hulle sien in die hemel, dink daar is 'n koning gebore in Jerusalem?
In die tijd rondom Jezus' geboorte het Jupiter en Saturnus conjuncties gevormd. Dit betekent dat die twee sterren zo nabij aan elkaar voorbij bewegen, wel dat het van die aarde af zo gelijk, dat die twee sterren nader aan elkaar bewegen, maar in die hemelruim is het miljoenen, miljoenen kilometers. En dat die twee sterren vanaf die aarde dan gezien is als één ster wat schijnt. Jupiter is in daardie tijd gezien als die ster van konings, want dat is die grootste planeet. En Saturnus is gezien als die ster van die Joden. So dit is een eenvoudige afleiding wat hulle gemaakt het, om te denken daar is een koning van die Joden geboren. Toe Jeruzalem samen met Herodes hiervan is daar groot ontsteltenis in Jeruzalem. Herodes is ontsteld, want hij denkt hij gaan zijn troon verloor. Daar is een nieuwe koning geboren wat mijn plek wil hee. Die inwoners van Jeruzalem is vrees bevangen, want hulle weet wat gebeurt als Herodes kwaad wordt. Dan gaan hulle dit ontgeld. Kan julle onthou waar lees ons weer van die term koning van die Joden? Pilatus het dit op een kennisgeving bo aan die kruis laat vastspijker. Die koning van die Joden. So hier die navraag van die sterrekijkers is eindelijk een vooruitskouwing van dit wat zou komen. Herodes het niet die geskrifte geken nie. Hy was niet een Jood nie. Hy het gemaakt alsof hy een Jood is. So hy het nie geweet waarna die sterrekijkers verwijs nie. Hy moes raad vraag by sy leierpriesters en skrifkenners, hy het allemaal bij elkaar geroep en hy het by hulle navraag gedoen waar die Christus geboren zou worden. En gedeelte uit Micha wordt gebruikt om te sê in Bethlehem in Judea is die Christus geboren. Hy laat die sterrekijkers in die geheim terugkom na hom toe, om vir hulle te sê, maar dis in Bethlehem. Gaan doen noukeurig navraag, en dan kom sê julle vir my, waar julle die kind, die nieuwe koning gekry het. Want ek wil ook gaan, om aan hom eer te bewys. Maar dis maar eindelijk maar net plan van Herodes, om die tyd en die plek vast te stel van die geboorte, zodat hij maar net nog een moord kan gaan pleeg. Hierdie nieuwe koning kan niet blij leven nie. Het is een bedreiging voor hemzelf. Ons lees dat die sterrekijkers die ster gevolg het en die plek gekry het waar die kind en zijn ma was. Ons denk, dit was nog in die stal. Dit is dus ons die kerskaartjes en prentjies altijd onthou. Pas na die geboorte, maar daar het waarschijnlijk een hele tijd verloop na die geboorte, totdat die sterrekijkers in Jeruzalem opgedaag het. Hulle vind die kind, buig voor hom en gee aan hom geskenke. Voor daardie tijd baie specifieke en baie duur geskenke. Die geskenk van goud, die teken van koningskap, die geskenk van wierook, dis verwerk, dis van een struik afkomstig, en dis verwerk om in hierdie korrelkie vorm te wees. Ons ken het vandag aan een stokkie. Paulus verwijs na wierook, ek sal net naar die vers aanhaal, maar die redding van Christus word door die gelowiges verspreid soos wierook, geurige reuk wat ons moet verspreid. In andere woorden, die wierook is ook een vooruitskouwing van wie Jezus is. En dan mirre, dit komt ook van een plant af, dus verwerk. En in die oude tijd is daar salf van gemaakt, je kan vandaag mirre in een olie koop. Dit was een geneesmiddel voor die mensen van daardie tijd. Je hebt het aangesmeer aan wonden. Dit is ook een vooruitskouwing op dit wat Jezus komt doen. Hij wat die genezing brengt. Paulus sê van wierook in 2 Korintiërs 2, deur ons versprei God die kennis van Christus ooral soos 'n aangename geur.
Ons is die wierook wat door Christus vir God gebrand wordt, waarvan die geer die bereik wat gered wordt, zowel als hulle wat verloren gaan. Voor die wat verloren gaan, is hierdie wierook een geer van die dood, terwijl hulle wat gered wordt, voor hulle is het een levensgeer wat leven wek. So die geskenke wat die sterrekijkers vir Jesus bring, praat ook van dit wat Jesus kom doen het. Ons moet dit raak sien. In hierdie verhaal van Jesus' geboorte, lees ons een hele paar keer van die engel van die Here. Hy het aan Maria en Jozef verskyn, vir hulle gesê, vir Jozef gesê, trouw met Maria, die dit wat gaan gebeur kom van die Heilige Gees. En nou verskyn die engel aan die sterrekijkers, en hy waarskei hulle om nie na Herodes toe terug te gaan nie, sodat hulle met 'n ander pad na hulle eie land toe terug gaan. Die engel maak weer 'n verskyning aan Jozef, en hy waarskei hom aan Herodes, maak gereed, neem die kindjie en vlug Egypte toe. Bly daar totdat ek vir jou sê, want Herodes is van plan om die kind te soek en om dood te maak. En ook later in Egypte verskyn die engel aan Jozef. Engel van die Here het in 'n droom aan Jozef verskyn en gesê, staan op, neem die kind en sy moeder en gaan terug Israel toe, want die mense wat die kind om die lewe wil bring, is dood. Die gesin is terug Israel toe, en daar aangekom verneem Jozef dat Herodes' seun nou koning is in Jerusalem. En dit het hom bietjie bang gemaakt, en die engel van die Here het vir hom gesê, gaan woon in Galilea. En so het hy Jozef en Maria en Jezus in Nazareth gevestig. Nou terug na Herodes. Toe Herodes achterkom dat die wijze manne die sterrekijkers om die bos geleid het, stel hy sy ware kleren ten toon, begin hy om moord te pleeg. Hy was briesend, hy het in die hele Bethlehem en die hele omliggende gebied al die seentjies van 2 jaar en jonger om die lewe laat bring, in ooreenstemming met die tyd wat hy noukeurig van die sterrekijkers verneem het. Hy laat al die seentjies 2 jaar en jonger doodmaak om seker te maak dat hierdie nuwe koning nie deur sy vingers glip nie, dat hy hom sou doodmaak. 'N wrede, wrede koning. Die aanhaling hier uit Micha, stem is in Rama gehoor, nee, dit kom uit Bethlehem, sy voorspelling kom uit Micha, hierdie kom uit Jeremia, een stem, ons het nie gelees nie, maar dit staan in hoofstuk 2, een stem is in Rama gehoor, een droewige gehuil, luide rouklag, Rachel huil oor haar kinders, sy weier om vertroost te word, omdat hulle nie meer daar is nie. Herodes speel een groot rol in die gebeure rondom Kersfees. Daar is 4 dinge wat ons moet raak sien in hierdie gebeure rondom Herodes. Eerste is die boosheid van die mens. As jy hierdie gedeelte lees, aanhalings uit die Ou Testament, die kindermoord, dan voel jy die boosheid. Jy voel die bedreiging, die onmenslikheid, die wreedheid van Herodes. Hy was 'n moordenaar. In sy diepste wese was hy magsbehep. Hy het alles gedoen om sy plek op die troon te verseker. Hy het gemoor om in beheer te bly. Hy het gemoor omdat het vir hom lekker was. Keizer Augustus het van hom gesê, dit is beter om Herodes se vark te wees, as om sy seun te wees. Nou in die Grieks is het 'n baie mooi woordspeling.
vark en seun. Een vark in Grieks is goiros. En seun in Grieks is huios. So daar is een woordspeling. Keizer Augustus sê, ek is eerder die vark van Herodes as sy seun, dan is daar een baie mooi Griekse woordspeling. Maar ons weet dat daar nog in die achtergrond nog een woordspeling is met seun van God, Jezus Christus, wat geboren is. Die vraag wat in my kop opgekom het, rondom Herodes en sy boosheid, is dit net hy, of is die boosheid in elkeen van ons? Ek wil een voorbeeld gebruik. Jehiel de Noor was in die Tweede Wereldoorlog in die Joodse concentratiekampen van die nazi's. Hy het dit oorleef en 1946 was hy een getuie in die Nuremberg verhore van oorlogsmisdade. En hy was betrokken by die verhoor van Adolf Eichmann in absentia, want hy het weggeraak na die oorlog, Eichmann. Maar Jehiel de Noor was een getuie in daar die hofzaak. In 1960 het die Israëlische geheime diens Eichmann in Argentinië gevangen geneem en om terug in verneem Israël toe, en hy het daar in die hof terecht gestaan op sy oorlogsmisdade in 1961. Jehiel de Noor was toe weer een getuie in die hofzaak van 1961. Toe Adolf Eichmann ingebring word en in die beskuldigde bank gaan staan, het de Noor uitgebars in trane en hy het eindelijk flauw geval van ontsteltenis. Na die verhoor was hy een gas op die Amerikaanse program 60 Minutes. En hy is nou uitgevra oor hoekom hy tydens die verhoor van Eichmann so gereageer het. Toe sê hy, toe hy in die concentratiekamp was, was Adolf Eichmann die commandant van die concentratiekamp. En hy was vreesbevange vir hierdie man, vir Eichmann. Maar nou dat Eichmann gestroop is van sy militaire uniform en die mag van die militair achter hom, het hy hom gesien vir wie hy regtig is. Een bose mens. En, sê de Noor, ek het besef dat die boosheid eindelijk ook deel van myself is. En die onderhoudvoerder Mike Wallace het gesê, Eichmann is in all of us. Die boosheid is deel van ons elkeen. Paulus sê, Romeine 3, allemaal het gesondig en het nie deel aan die heerlijkheid van God nie. Is daar een verskil tussen Herodes en ek? Ons sal net nou na hierdie vraag toe terugkeer. Een tweede ding wat ons moet raak sien rondom Herodes, is dat Jezus word gebore. Josef moet nie bang wees nie, want wat in haar verwek is, is uit die Heilige Gees, hy sal geboorte gee aan een seun, en jy moet hom Jezus noem, want hy sal sy volk van hulle sondes verlos. Jezus word gebore. Dit word in die passief gestel. In die Grieks, die passief beteken die passieve vorm van een werkwoord. Dis nie ek is nie, ek word. Die passieve vorm van die werkwoord word aan jou gedoen. Jy kan dit nie self doen nie. So as Jezus gebore word, is dit die werk van God, sy Vader, wat het laat gebeur. Want het is hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos.
Dis die verlore mense, die bose mense wat redding nodig het. Siek mense gaan dokter toe. Lukas beskryf dit so: Vandag is daar vir julle in die stad van David as verlosser gebore, Christus die Here. Matteus sê, gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie, maar wel die siekes. Jesus word gebore vir die herders op die open veld, vir die sterrekijkers uit die ooste wat agter 'n ster aanloop. Jesus word gebore vir elke verlore mens op hierdie aarde. Jesus word gebore vir jou en vir my, in jou en my, die werking van die Heilige Gees. Hy bring die genesing vir hulle wat siek is, vir hulle wat verlore gaan. Om ons te verlos van ons boosheid. Ons kry die geleentheid om die goeie te kies en dit te gaan doen. Terug na Paulus toe. Almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie. Maar, Jesus word gebore, sonder dat hulle dit verdien, op grond van Godse genade, word ons vrygespreek van weer die verlossing deur Jesus Christus. So kom ons los van die boosheid wat deel is van ons. 'N derde ding wat ons moet oplet, is die almag van God. Hoekom moes die sterrekijkers in Jerusalem gaan stop, om by Herodes uit te vind, waar is die koning gebore? En dan gaan hulle verder agter die ster aan. Kon hulle nie maar net Jerusalem verby gegaan het agter die ster aan? Maar in hierdie hoofstuk 2 is daar 3 aanhalings uit die Ou Testament wat na die gebeure in Jerusalem en Bethlehem verwys. Dit moes so gebeur. Ja, Herodes doen alles wat moontlik is vir hom om die koning, die nuwe koning wat gebore is, dood te maak. Alle seentjies onder 2 jaar. En dikwels vra ons sulke vrae aan die Bybel, vanweë ons eie denke, ons verstaan nie waarmee God besig is. En dis wat Job gesê het, heel aan die einde van sy boek, na alles wat hy beleef het, en al sy gesprekke met God, ek weet dat u alles kan vermag, dat geen plan vir u onuitvoerbaar is nie. Wie is die een wat 'n plan verberg? Hy sê eintlik, dis ek. Terwyl hy geen kennis het nie, weet geen kennis nie, dis ek, sê Job. Daarom het ek sonder begrip, sonder kennis, my mening gegee oor dinge wat vir my te wonderbaar is. Ek praat oor goed wat ek nie verstaan nie, goed wat God doen, omdat hy God is. Iemand het juist gesê, Jesus escaped the first time, so that he wouldn't escape the second time, so that we would escape for all time. Die verlossing wat hy gebring het. Daar is 'n vierde waarheid, wat ons moet leer uit hierdie verhaal van Herodes. Die stryd tussen goed en sleg. Vanaf die skepping, Genesis 3 vers 15, vyandskap sal ek tussen jou en die vrou stel, tussen jou nageslag en haar nageslag. Hy sal jou kop aanval, en jy sal sy hakskeen aanval. Hierdie is die strafuitspraak oor die slang. En nou sien die mens onmiddellik die ongelyke stryd tussen goed en sleg. Die mens sal die slang sy kop aanval, sy kop vermorsel, en die slang sal die mens aan die hakskeen byt, wat waarskynlik nie dodelik is nie. So dis 'n ongelyke stryd, want Jesus Christus word gebore. Maar hierdie stryd tussen goed en sleg is van ewigheid tot ewigheid deel van ons.
Maar die geboorte in Bethlehem, waarna die sterrekijkers kom navraag doen het, gee ons die moontlikheid om te kan kies tussen goed en sleg, om die goeie te doen. Die inhoud van die kersverhaal is niet wat ons verwacht nie. Want het praat van die geboorte van een kind. Het praat van een echtpaar in snaakse omstandighede. Praat van een stal. Praat van herders. Maar dit verander die hele mensdom. Dit bring lewe. Die lewe van een kind gee aan jou en my nuwe lewe. Want die dood van daar diezelfde kind aan die kruis gee vir ons die ewige lewe. Sy bloed gee lewe vir jou en vir my. Toe Herodes van Jezus gehoor het, van die geboorte van die koning gehoor het, het hy plannen gemaakt om hom dood te maak. Toe die sterrekijkers in die hemelruim sien, daar is een nieuwe koning in Jeruzalem gebore, het hulle hom gaan soek, en toe hulle hom kry, het hulle hom aanbid. Die vraag is, wat doen ek en jy, as ons hoor van die geboorte van die nieuwe koning, die geboorte van die kind? Wat doen ek en jy, as ons hoor van hierdie geboorte? Wat se planne maak ons? Het dit enige impak op goed en sleg in my lewe? En wat van hulle wat nog nie gehoor het nie? Gaan hulle ooit die keuse hê tussen goed en sleg? Want hulle het nog nie gehoor nie. Kom ons raak 'n oomblik stil oor hierdie vraag. Wat van hulle wat nog nie gehoor het nie? Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie dat ons gehoor het. Dankie dat ons geglo het. Dat Jesus Christus gebore is. Dankie dat ons kan kies tussen goed en kwaad. Geef ons die krag om reg te kies tussen goed en kwaad. Geef ons die krag om hulle wat nog nie gehoor het nie, gehoor het van die geboorte van Jesus Christus nie. Geef ons die krag om vir hulle daarvan te kan vertel. Amen. Ek wil dat ons ook stil word rondom 'n vers uit Hebreërs hoofstuk 2. Aangesien die kinders dan aan vlees en bloed deel het, het hy net so aan dieselfde dinge deel gekry. Sodat hy deur sy dood, die een wat oor die dood mag het, dit is die duivel, kragteloos kon maak. En sodat hy hulle wat uit vrees vir die dood hulle lewe lank in slawerny verkeer het, dat hy hulle kon bevry. Dit is die genadeboodskap van die geboorte in Bethlehem, dat ons van slawerny bevry is, dat ons kan kies tussen boos en goed. En ek wil hê dat ons dit moet bevestig, as ons die geloofsbelijdenis gaan opsê,
So 'n bietjie anders vanoggend. Ek sal julle voorgaan en dan gebruik ons die woorde van die geloofsbelijdenis. Kom ons staan. Glo jy in God die Vader? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Glo jy in Jesus Christus, die Seun van God? Ek glo in Jesus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Glo jy in die Heilige Gees? Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Baie dankie. Ons gaan 'n laaste lied sing, Here Redder groot en magtig. Die drie verse daar, kom ons staan en sing dit lekker saam. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons elkeen. Amen.